Bos. Nee, Ek ook nie. Ons was op Hartenbos. Ekskuus. Ons was al op Hartenbos en ek is amper seker is dieselfde rondavels as waarheen ons nou gaan. Maar dit was net aan die voorkant waar ons nou is, op die strand. Dit was daar. En later toe, baie jare later, seker 6, toe ons weer gaan, toe het hulle aangebou aan die agter nuwes. En nou toe jy vir my die prentjie wys, is daar al 'n derde groep by. O, Ek was by die eerste en dan by die tweede groep. Nou is daar al 'n derde groep wat bygekom het. Oupa het op verskillende plekke so vir ons geboek. Ons ry tot by hom as ons 2 dae daar in die karavane en dan toer almal af. Wherever hy ons inboek, so langs die see. Ons moes seker 1 of 2 keer dalk daar gewees het, want toe ons die kombi gekry het, toe het my pa hulle af Kaap toe getoer. En ek kan onthou die eerste plek waar ons geslaap het was, wat is die plek se naam? Baselspoort. Naby Bloemfontein, dink ek. En Ons het verskeie plekke het oupa ons so laat. Maar Ja, sê, daar ons het het jy die geld gestuur, Nou nog kan op ek hierdie poskantoor. Ek kan Ja. dit goed onthou, né? Betaal jy dit in by die poskantoor en hierdie kant by die poskantoor kan oupa dit trek, dan gaan betaal hy dit. Nou, ek kan nou nie onthou wanneer was dit gewees nie, maar al wat ek weet is dit moes naby in die winter of iets so gewees. My ma het daar gevrek van die koue, daar by Maselspoort. En toe is af Port Elizabeth, toe het ons oorgeslaap by die Sondagsrivier. Is dit 'n tolpad? Hierdie, nee. Nee. Ja, ek het O, seker padwerke dan, dat hulle nou stadiger ry ek het die skielik. tolpad vir my, die tolpad loop, lyk my bo. En 2, ek kan nie glo dat hierdie pad robot nou goed op het nie. Waar is ons nou? Ja, maar sommer dit hier Somerset in die Wes. Ja, maar partykeer die in die gewoonlik is snelweë meeste gevalle vir my bypass die dorpe. Ja, maar jy sien, is nou 2 dorpe wat Ja. uit hom uitloop, dis die Ja, waar wil ek my in die Kaap? Maar Natal gaan die snelweg nou sit daar verby al die Ja, jy die bypass dorpe. nie in 'n dorp nie. Ja. Jy moet letterlik afklim om dorp toe te gaan. Ja. So hierdie Somerset Wes dan. Ja. En wat is ek nou besig was om te sê? Skoon vergeet. O, ja, toe het ons by Sondagsrivier oorgebly, die volgende plek. Toe is daar so kragopwekker wat daar sê my pa, o ja, ons hier gaan ons nie slaap nie. Geslaap kry nie. Toe Ja. almal het reg deur geslaap. Met daai kragopwekker en Ja. al. Is dit die eerste rukkie en Ja. dan Ja, by die Sondagsrivier, ek weet nie wat is die kampeerplek se naam gewees nie. En maar nou van daar af kan ek nie onthou waar ons oral geslaap het nie. Al wat ek weet is dat die een van die dit kon ook wees dat ons op Hartenbos kon geslaap het. En dan in die Kaap hier in Bellville was 'n karavaanpark. Dit was die volgende plek. Papa het altyd vir En ons dan in Rondavels ingeboek. En dan van die Kaap af kan ek nie onthou of my pa reg deur teruggery het nie. En Maar of in was Port ergens Elizabeth omtrent 2 ure van hom af, nê. Is daar ook so 'n karavaanplek, amper nou soos Hartenbos. Ja. O, dit was ook 'n lieflike een. Maar ek seker van dit was, maar nou kan ek nie onthou hoe het ons geslaap nie. Of waarin het ons geslaap of wat en, want ek seker van dit was nie met die karavaan nie. Die karavaan het ons die tweede keer gedoen, net na my oupa se dood. Toe het my ma en my ouma gevat op 'n toer deur die Kaap. Maar maar toe het ons nie Port Elizabeth omgery nie. Toe het ons eers af Kaap toe gekom na Gaudini toe. O nee, die eerste keer was Gaudini toe, maar my ma het so met 'n draai Gaudini toe gery. So die tweede keer was in by Bellville. Dis afgekom Kaap.